Goeiemôre julle en baie welkom by vanoggend se oordeenking. Ek gaan vanoggend 'n bietjie gedagte met julle deel. Dit het by my opgekom waar ek en my vriend het besluit ons gaan uiteindelik bietjie 'n groentetuin begin. Ek is seker baie van julle het ook al daai gedagte gehad, maar dan gebeur dit net nooit nie. Ek weet vir 2 jaar en al in Pretoria wou ek al my eie groentetuin begin, maar ons kom net nooit daarby uit nie. Daar's nooit genoeg tyd daarvoor nie of ons is te moeg of die dag was te lank. Maar so het ek en my pel nou besluit ons gaan 'n groentetuin hier op die plaas begin. En ons het eintlik die besluit al 'n maand terug gemaak, maar ons het net nooit daarby uitgekom nie. Toe het ons uiteindelik vasgebyt. Ons het die implemente gekry, ons besluit vandag is die dag en toe gaan ons en toe begin ons met hierdie groentetuin en toe begin ek baie vinnig agterkom dat ons het regtig genoeg rede gehad om dit so lank uit te stel. Dit was verskriklik baie werk. Baie meer werk as wat ek gedink het dit gaan wees. Myself onmiddellik seer gemaak. Ek gaan nou nie vir julle dit wys nie want julle gaan dan dink ek se groot softie, maar dit was vir my baie seer gewees. My vinger het baie seer gekry. Maar toe het ons ou gegaan en ons begin om hierdie groentetuin te maak en soos wat ons nou eers obviously jy moet eers alles wat daar is wegvat voordat jy iets nuuts daar kan sit. So toe het ons begin hark en gepik en gegraaf en alles en seer gekry en gesweet en dit was baie moeite gewees. Maar soos wat ons aanhou om hierdie groentetuin te maak, ontdek ons nuwe goed in hierdie tuin. Ons het op 'n stadium so 'n groot stuk staal daar uit die tuin uit gehaal. Daar was stukke glas daar binne, daar was al hierdie vreemde goeders wat nie in 'n tuin hoort nie. En toe dink ek bietjie, maar is dit nie ook so met die tuin in ons hart nie? En baie kere dink ons is op soek na iets nuuts. Ons bid vir die Here om ons lewens te kom verander of om ons harte te kom aanraak, maar dan is daar nie plek nie. Want daai tuin, die oomblik wat ons hom begin oopmaak, besef ons daar is soveel goeders daar binne wat nie rarig daar hoort nie. Ek wil 'n gedeelte met julle deel vanoggend uit Efesiërs 4 vanaf vers 22 en die hele gedeelte in hierdie brief praat Paulus van hoe die Christene wat nou al reeds Jesus Christus ontvang het, hoe hulle veronderstel is om anders te lewe as die heidene wat nog nie die goeie nuus gehoor het nie. Ek lees vir ons vanaf vers 22. Hou dan op om te lewe soos julle vroeër gelewe het. Breek met die ou sondige mens in julle wat deur sondige begeertes verteer word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense, as die beeld van God, wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. En dit was vir my verskriklik mooi gewees, soos wat ons besig was om hierdie tuin te maak en ons kry al hierdie goed wat nie in 'n tuin hoort nie. Toe dink ek in my tyd wat ek in die kroeg gewerk het, baie mense al met my gepraat en vir my gesê, "Paul, ek het al soveel keer my hart vir die Here gegee of ek het al soveel keer gebid vir die Here om my te kom aanraak, maar dit gebeur net nie." En dan het ek gewoonlik vir hulle gesê, dit is 'n baie evangelistiese ding om te sê, maar toe het ek vir hulle gesê, "Plant net die saadjie en vertrou die Here vir die reën." En dit is so, ons moet dit doen. Maar ons kan ook solank daai tuin begin skoonmaak, sodat daai saadjie wat geplant is net makliker kan ontkiem en makliker kan floreer in hierdie tuin. En ek weet in die gejaag van vandag se lewens het ons nie altyd tyd om garden maintenance te doen in ons harte nie. Maar ongelukkig kan ons nie 'n tuindienste kry om dit vir ons te kom doen nie. So ek wil elkeen van ons uitdaag. As jy 'n tyd het, as jy 'n oomblik het, as jy voel jy sit bietjie vas in jou lewe, gaan grou bietjie daar binne. En dan ontdek ons ook dat daar is soveel goed daar binne wat nie daar hoort nie. In die oomblik wat ons dit daar uithaal, dan gee ons vir God ook net soveel meer grasie om te begin werk hier binne. Want ons kan 20, 30, 40 keer 'n dag vir die Here sê, "Here, hier's my hart." Maar niks gaan gebeur voordat ons nie bereid is dat ons hart moet begin verander nie. Want die realiteit is, die oomblik wat jy vir Jesus ontmoet,
moet jy bereid wees vir verandering om in jou hart te gebeur, want dit gaan gebeur. Dit is wat Jesus doen. Kom ons bid saam. Ons groot en almagtige Heer, ons Hemelvader, dankie Here dat ons weer kan stil word en net met U kan gesels. Here, waar in hierdie moeilike lewe raak het soms vir ons verskriklik moeilik, verskriklik ongemaklik om bietjie te gaan krap in ons harte. Want ek dink ons wil nie altyd noodwendig weet wat lê daar binne nie. Ek wil bid, Here, help ons dat ons die vrymoedigheid sal hê om U te vra vir hulp en dat ons ook bereid sal wees om bietjie daar te gaan grou. Dat ons sal vind wat nie daar hoort nie, dat ons dit ook sal laat gaan, dat ons dit agter sal laat en dat ons net meer en meer en meer plek vir U sal maak in ons harte. Raak ons aan, Here, en help ons om ook net met 'n vernuwe hart na die wêreld te kyk en na elke omstandigheid te kyk. Ons bid dit in U naam, Vader. Amen. Baie dankie julle, tot ons mekaar weer sien. Gaan in sy vrede.